Hierdie week op Kwela, ons loer in by Dr. Pierre Edwards, die SA Akademie vir Wetenskap en Kunste Onderwijs medalje wenner. Aldris Jason stap terug op sy gevaarlike spoor van dwelmishandel. Ons kyk na die geskiedenis van blinkgoed by Prins en Prins Diamonds. Roan Janse van Vieren gesels oor kuns, Madiba en die Hansie. En ons gooi draai by die kosmaal Anel Potgieter. Dit alles hierdie week op Kwela, woensdagaand 7:30.